Welkom dudes en girls. Ons is bezig met een splinternieuwe reeks Move Forward. En hier is mijn vriendin Manai. Hallo julle. So, sy gaan vir my bietjie vrae vra en dan kyk ons of julle ook die vraag kan beantwoord. Is julle reg? Let's go. Okay, so die eerste vraag wat ons vir jou het is, wat beteken hoop, geloof en liefde vir jou? Hoop is om nog steeds uit te sien naar die toekomst of een positieve uitkomst in slechte omstandighede. Dus dis om, wanneer jy hard leer vir die toets en jy dink, is baie ver, maar jy hoop, jy gaan nog steeds deurkom, jy weet die Here gaan jou help, en dis waar geloof in kom. Geloof is wanneer jy weer gaan glo dat die Here jou gaan help, maar jy hoop nog steeds in jy werk, jy hou nie op swart. En dan liefde is om vir ander mense en vir dinge wat die Here vir jou geskaap het, om te gee. Ja, dat my nogal dink aan die versie in Galasiërs 3 vers 26, maar nou het ons geloof ons in die regte verhouding met God gebring, waar dit ook die liefde van God insluit. Yes, dis soos, die geloof is soos wat Petrus op die water geloop het, soos hy het geglo die Here in hom op die water laat loop. En die oomblik toe hy vergeet het van sy geloof, toe, bam, toe sy in die water, dis is dit. Net so, en hoe denk jy kan mense het praktisch in mense alledaagse lewe toepas? Ek dink een voorbeeld uit my eie lewe uit is, waar ek aansoek gedoen het vir 'n studierigting, wat allemaal gedink het, ek nie sal kan inkom nie, of dis baie moeilik om in te kom, maar ek was eers gewitelist, so ek moes op die wachtlijst gewaag het, en ek was nog steeds nie aanvaar, en allemaal het gesê, nee, ek gaan nie inkom nie, en ek het begin dink, ek gaan nie inkom nie, maar toe onthou ek het, maar soos die Here het 'n plan met alles, en as dit sy plan is, dan moet ek glo, dit is sy plan, en ek het geglo, en ek het op die ouwe einde ingekom, en nou swat ek wat ek swat, so dit is nog pas cool. Ja, en so, as mens hoop vir iets en glo dat die Here dit vir mens sal doen, sal hy, as mens net aanhou hoop en glo. En ek wil julle uitdaag om hierdie week in julle joernale te gaan skryf wat liefde, hoop en glo vir julle beteken en hoe julle dit elke dag kan toepas in julle alledaagse lewens. Waar kry die joernale? Net hier onder. Nie onder die bank nie, dis onder in 'n link. Baie dankie dat julle vandag join het. Ek dink, het jy dit geniet? Ek het verskrikkelijk waar saam met julle geniet. Dit was super cool. Onthou om te like, met jou vriende te deel en te subscribe, want dan kry jy heel eerste die notification van die volgende les. Cool. Sien! Sien jou volgende keer!